voortreffelijkheid huisves. Dit beteken in jou huwelik, by jou werk, in jou huis, die manier hoe jou kar gaan skoonmaak, die manier hoe jy kerk gaan bywoon, jou verhouding met God, alles wat ek en jy gaan doen, moet gebaseer word op ons gesindheid van voortreffelijkheid. Ek wil vir jou stelling op die bord maak, een waarheid wat ik wil hê dat jy moet vanmorgen neem om af, skryf om neer, maar onthou hier die woorden voor altijd, elke ochtend wat je opstaan, lees hier die woorden, sê dit vir jouself, om jou uit te daag, zodat jy kan die persoon kan word, wat God droom jy moet wees. As ek en jy kies, om enig iets minder, as uitnemend te wees, dan leef ons in werkelijkheid nie op, tot God, ons God gegewe vermoë nie. Ga het vir jou weer lees. As ek en jy kies om enig iets minder as uitnemend te wees, dan leef ons in werkelijkheid nie op tot ons God gegewe vermoë nie. Die dag toe God vir my en jou in die moederskoot aan mekaar geweef het, en hy besluit het dat Mornay gaan so type persoonlijkheid hee. Mornay moet hierdie gawe hee, hy moet hierdie talente hee. Dit is hoe God hom beplan het, dit is sy bediening wat hy eendag moet gaan uitvoer daar buiten. Het God jou gemaakt, nie met een fout nie. Hy het jou geskapen, sê die woord van God, perfect in sy oor. Hy het jou gemaakt om uitnemend te wees. En as ek en jy, hierdie plan wat God het, hierdie droom wat God het oor ons levens, hierdie visie wat God het vir wie ek en jy werkelijk kan word in hierdie leven, nie gaan volbring nie. As ons nie gaan opleef tot Godse droom vir ons levens nie, dan gaan jy nie hierdie God gegewe vermoë bereik nie. Het is reeds binnen in ons. Ons moet het net begin uitleef. Sien, nie een van ons was gebore en op hierdie aarde gesit om maar net een algemene persoon te wees nie. Nie een van ons is gebore om maar net een algemene persoon te wees nie. Ek en jy is gebore om uit te staan, om anders te wees. Ons is gebore om uitnemend te wees. Waarom denk julle, het Jesus self gesê, dat ons moet soos een lig wees op een berg? Wat is die funksie van een lig? Een lig is daar om uit te staan. Jesus sê dit self en dit is die visie van ons gemeente. Ons is hier geplaas om uit te staan, om hoog te wees, zodat allemaal kan sien iets skyn uit my en jou uit. En as ek en jy nie uitnemend in die lewe gaan wees nie, dan gaan jou lig onder een maat emmer wees. Want het is diezelfde dat jy die vermoë om lig te kan maak, maar jy leef nie jou God gegewe vermoë uit nie, so jy plaas jou emmerkie oor jou lig. Dit wat God in jou geplaas het, kan nie na vore kom nie. Die mense kan nie sien die kwaliteite wat God in jou geplaas het nie. Hulle kan nie die bediening leef en die vrug van jou bediening ervaar nie, want jy maak hom heeltyd toe met een emmerkie. Sien, ek en jy moet nie tevrede wees in hierdie lewe om net een algemene kwaliteit van lewe te handhaaf nie. Want ongelukkig is ons hier in die lewe gaan en ons sien dit dagelijks, ons sien dit met die mense wie ons ken, ons families en ons vriende. Te veel persone is tevrede, maar net om een algemene kwaliteit te handhaaf. Ek en jy moet nie in die lewe net doen wat moet gedoen word om miskien te oorleef of om miskien net te functioneer nie. Ek en jy word deur God vanmorgen uitgedaag om meer te begin doen as wat van ons verwag word. Ek en jy word vanmorgen deur God uitgedaag om meer in die lewe te wees en om beter in die lewe te wil wees. Dit is wat uitnemendheid beteken, om meer te wees, om beter te wees. Sien, wanneer ek en jy gesindheid van uitnemendheid besit, dan sal ek en jy alles wat ons doen, met groot ijver en met groot passie en tot die beste van ons vermoë begin uitvoer en begin aanpak. Of dit nou is net om een papiertje op te tel wat jy voorbij loop op pad kerk toe, jy sal het doen met trots, want dit is die huis van die Here. Of het is by die werk, sal jy nie net om een lele kraap nie, jy sal dit mooi netjies toetrek, want jy is bezig om met een gees van uitnemendheid uit te voer. Sien, allemaal daar buiten
kyk na my en jou as kind van God. En hulle gaan in ons kan sien of ons lig uitstraal. Hulle gaan kan sien in ons of ons hierdie kwaliteit, hierdie gawe, hierdie gees of hierdie gesindheid van uitnemendheid besit. Want hulle kan het sien aan jou voorkoms. Hulle kan het sien aan jou netheid. Hulle kan het sien in jou huis, hulle kan het sien by jou werk, hulle kan het sien deur jou dade, deur jou optrede, en hulle kan het hoor deur jou woordeskat. Ek sê nie vanmôre dat elkeen van ons moet skatryk wees, en ons moet net die beste klere aantrek, en net die mooiste aantrek nie. Nee, ek sê vanmôre vir jou, dat jy moet die beste gebruik maak van dit wat jy reeds het. Dis wat ek vanmôre vir jou sê. Hier in hierdie gemeente was al baie vraag geweest, waarom het ons nie aanlyn dienste lewendig uitgesaai nie, hoekom het ons die tweede diens gehad, 10:30 in 'n kamertjie, bloot eenvoudig, want ek sal niks daar buite sit, ek wil nie 'n produk lewer vir God se koninkryk, wat nie uitnemend is nie. Ek het geweet, ons het toen nog nie die beste kwaliteit, die beste kameras gehad nie, maar dit wat ons gebruik het, het ons die beste van ons vermoë gebruik, om die beste vir God se koninkryk te gaan doen daarbuiten. Sien, so werk ons al vir 'n paar jaar, vir 2-3 jaar in hierdie gemeente. Ons stoele word weekliks gemeet, dat het perfect is as jou besondig hier aankom, want dis wat die gees van uitnemendheid is. As die rekenaars foutief is en begin hak, dan gee ons nie om, om God te vertrou en geloof, nuwes te gaan koop nie, want dit het ons laas week gedoen, sodat dit uitnemend kan wees. Want alles wat ons moet doen, doen ons met 'n gees en 'n gesindheid van uitnemendheid. Dit moet ons persoonlike visie vir hierdie jaar ook wees. Kom ons raak gou 'n bietjie prakties in ons eie lewe. Wanneer ek en jy 'n gees van uitnemendheid besit, dan sê jy nie vir jou kinders, dat hulle mag iets nie doen, maar jy as ouer doen dit self nie. Dis nie uitnemend nie. Jy sê nie vir hulle, jy mag nie dit gaan doen, maar jy doen dit voor hulle ook self nie. Jy stel die voorbeeld in jou huis. Hoe wil ek en jy 'n generasie groot maak, wat Gods manne, Gods vroue gaan wees, wat hierdie lewe, hierdie wêreld, wat Suid-Afrika se kwaliteit gaan moet beïnvloed en bepaal, maar in ons eie huis sien hulle nie die kwaliteit nie. Ons hoef nie ver te gaan en om ons strate in te gaan, te kyk hoe lyk die geboue, te kyk hoe lyk die strate, te kyk hoe lyk munisipale geboue, om te besef dat hulle reeds die kuns van uitnemendheid verloor nie. Ons sit in besighede, in vergaderings, en ons kyk hoe dit gehanteer word, en hoe dit oorgedra word, dan besef jy, hulle verstaan nie wat is uitnemendheid nie. Dit begin in jou huis, dit begin in hoe die manier ek en jy ons kinders gaan grootmaak. Ek en jy het nou nog tyd om ons kinders te leer om net jou beste te gee. As jou beste op skool is, jy skuur net deur, dan is dit jou beste, maar jy leer jou kind om alles in te sit, om die beste te bereik wat hulle kan. Ons moet nie lig, ruggraatlose mense wees nie, en ons moet nie ruggraatlose kinders grootmaak in hierdie samelewing nie. Moet nie saam met die norm gaan en sê, ach, maar almal doen dit, so kom ons doen dit ook maar nie. Kinders van die Here, ek praat reguit vanmôre, ons soek het, mos is lekker. Moet nie sê dat hier buiten dispatch, kyk hoe vuil lyk het, ek gaan my venster afdraai en my McDonald's pakkie ook maar uitgooi nie. Dis nie uitnemendheid nie. Jy hou hom in jou kar, tot van jy by die huis kom en jy gaan gooi hom in die trom. Sien, wanneer ek en jy 'n gesindheid van uitnemendheid het, dan maak jy die huis nie soos op 'n halwe manier skoon, dat jy net die stof onder die mat invee nie. Wie van julle doen dit? Nee, moet nie julle hande oplig nie, daar gaan die hand, moet nie julle hande oplig nie, want dan gaan ek hierdie week om kuier by jou om te kom kyk. Dames, wanneer jy 'n gees van uitnemendheid het, dan gaan jy nie na die winkelsentrum en jy vat die pak piesangs en dan sit jy om by die skoonmaakmiddels die oomblik wanneer jy besluit het jy soek om nie meer nie. Jy gaan sit dit terug waar jy dit gekry het. Dit is wat uitnemendheid is, in die klein dinge ook. Mans,
Wanneer jy die laaste bikkie, en nou gaan die vrouwen sê amen, wanneer die laaste bikkie toiletpapier gebruik het, dan los jy nie die leerrol daar vir die volgende persoon nie. Jy vervang dit, want jy het 'n gesindheid van uitnemendheid. Moet ons aangaan. Kom ons los maar eerst die ander voorbeelde. Ek weet daar's 'n paar vanmôre wat miskien gaan sê, maar pastoor, ek hoor jou woord, maar jy ken nie my omstandighede nie. Pastoor, as ek maar net beter 'n werksomstandighede gehad het, dan sal ek ook my als by die werk gegee het. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy nie uitnemend kan wees daar waar jy heiliglik is in die lewe nie, sal jy op die volgende plek ook nie uitnemend wees nie. Lukas 16 sê dit vir ons so mooi, dit is nie op die woord, jy kan dit op die skerm, jy kan dit self gelees. Lukas 16 sê dit vir ons in die woorde, hy wat nie getrou is in die minste nie, sal nie getrou wees in die grootte nie. So hoe wil ek en jy in 'n nuwe jaar ingaan en begin bid en God begin vertrou dat hy moet seën met meer en dat hy moet seën met groter dinge in die lewe, met 'n beter werk, maar in die minste en in die klein is ek en jy nie getrou nie. In die minste en die klein misluk ons. Dit begin deur om dit wat jy het te gebruik en op te pas tot die beste van jou vermoë. As jy nie veel kleren het, nie jou kleren is geskeer, dan skeer hom net 'n bietjie verder, dan lyk dit soos die mode. Jy gebruik dit wat jy het, tot die beste van jou vermoë. Wees uitmuntend in jou mond, as jy met mense praat, en gebruik 'n mint. Okay. Wees uitmuntend onder jou arms, en spuit so bietjie. Hierdie is klein dingetjies, maar dit maak 'n groot impak in ons lewens. Sien, ek wil hê jy moet onthou dat as ons kyk na Daniël se lewe, dan besef ons toe Daniël hierdie gees van voortreffelikheid gehad het, waar was Daniël gewees in sy lewe? Daniël was op daardie oomblik 'n gevangene gewees. Daniël was gedwing gewees om vir die vyand te werk, om in die paleis van die vyand te werk. En te midde van hierdie aaklige omstandighede, waar Daniël homself bevind het, omdat hy die gees van voortreffelikheid besit het, het hy nog steeds gekies om sy alles te gee. Het hy nog steeds gekies om self sy beste te gee vir sy vyand. Kinders van die Here, hoeveel te meer moet ek en jy nie gee vir die God wie ons dan dien nie? Hoeveel te meer moet ek en jy nie gee vir die God wie ons sê ons lief het nie? Dit bring my by die teks vir hierdie jaar. Hierdie teks gaan julle baie hoor, want dit is ons teks vir 2022. Dit is die teks wat jy op jou kalender gaan kry, dit is die teks wat op ons notaboekies ook is. 1 Korintiërs 10 vers 31 sê vir ons, of julle eet en of julle drink, dis vir daardie wat so morsig eet, of wat ook al julle doen. Ek vind dit baie ironies dat hierdie stelling daar staan, of wat ook al julle doen, doen alles tot eer van God. Doen alles tot eer van God. Het is iets wat ons in vandagse dag in die kerk en onder gelowiges meer nodig is, is wat ek noem, 'n eerbiedige vrees vir God. Ons kort 'n eerbiedige vrees vir God. Dit beteken nie vanmôre ek sê vir jou, jy moet bang wees vir God, nie glad nie. 'N eerbiedige gees, 'n vrees vir God beteken, dat ek ag God so hoog, en omdat ek God so hoog ag,
omdat ek hom so respekteer vir die posisie wat hy bekleed, en vir wie hy is, en vir wat hy doen, sal ek heeltyd strewe om in alles wat ek doen, dit met 'n gees van voortreffelijkheid te doen, om het uitmuntend te doen, want ek besef vanmôre, dat dit wat ek gaan doen, bring op die ou einde eer aan God. Ek en jy moet nie net heeltyd met ons woorde bely hoe lief ons vir God het nie. Ons moet begin optree ook soos mense wie God lief het. Ons moet begin optree soos wat God wil hê ons moet optree. En dis met 'n gesindheid van uitmuntendheid. Ek wil hierdie stelling vir jou op die bord maak en dis 'n stelling wat dalk so 'n bietjie gaan seermaak vanmôre. Musiek met departement, julle kan na vore kom. As jy God werklik lief het, sal jy hom vereer deur om uitmuntend te wees. Kinders van die Here, ek wil julle uitdaag vir 2022 met hierdie stelling. As ons werklik vir God lief het, dan sal ons hom wil eer en ons sal hom vereer deur om uitmuntend te wees. Deur om in alles wat ons doen, of het by die huis is, en of het by die werk is, of het is in jou vriende is, of het selfs is dat die oomblik wat jy alleen is en niemand sien jou nie, as jy lief is vir God, sal jy alles uitnemend begin doen. Was 'n baie interessante en 'n welbekende verhaal van die kunstenaar Michelangelo, vir jy wat al van hom gehoor het. Michelangelo het die dak geverf van die Sistijnse kapel. En die verhaal sê vir ons dat, terwyl hy besig was om die kapel te verf, het 'n persoon ingestap en het hom begin soek om te kyk waar is hy daar bo in die lig. En hy vind toe vir Michelangelo tussen hierdie kerslig, vind hy hom op sy rug lê op hierdie balk. Maar hy moes eers mooi gesoek het waar is hy in hierdie kapel, want hy was daar in 'n hoekie besig. En hy sien maar Michelangelo is besig om 'n Engelse vlek te verf en om fyn detail in hierdie klein vlekkie in te sit. En hierdie persoon vra vir hom, maar waarom spandeer jy tyd hierop? Waarom is jy besig om hierdie oomblikke te vat, tyd te vat, die dak is groot, daar's soveel werk wat jy moet doen, jy weet, daar's 'n afsnydatum. Waarom is jy besig om dit vir moeiliker te maak om in 'n kerslig daardie detail in te sit waar niemand dit eens gaan kan sien nie? Want hierdie vlek sit op 'n plek waar dit weggesteek is, in 'n hoekie. En Michelangelo antwoord hom terug met die woorde, baie sal dit nie sien nie, maar God sien dit. Wat 'n wyse woorde. Jy kan dit maar gaan soek op die internet. Baie sal dit nie sien nie, maar God sien dit. Kinders van die Here, dis die tipe gesindheid wat ek en jy moet huisves vir 2022. Ons moet uitnemendheid besit in alles wat ons doen. Moenie slordig wees nie. Moenie afgejaag wees nie. Moenie 'n lap en plak werk doen in jou lewe nie. Maar wees uitmuntend. Gaan die ekstra myl. Al is dit die moeiliker pad. Al is dit die langer pad. Al gaan ander dit nie sien of eens waardeer nie. God sien dit. Wie is daar vanmôre wat sê, pastoor, hierdie is 'n moeilike woord. Hierdie is 'n woord wat my gaan uitdaag van die klein in die lewe tot die groot in die lewe. Maar ek vat hom. Want ek wil meer wees. Ek wil beter wees. Ek wil wees wat God droom oor my lewe. Staan saam met my.
Heer Jesus, ek dank U vanmôre dat ons weet, dat U daag elke een van ons uit, in hierdie lewe, om op te leef tot die God gegewe vermoë wat U vir ons kom gee. Een God gegewe vermoë wat U reeds geplant het in ons gees en in ons siel. Heer, en vanmôre maak ons die keuse om te sê, Heere, soos wat een potter die klei moet mee werk en moet vorm, vorm ons. Maak ons in die beeld wat U van ons droom. Maak ons, Heere, om meer te wees. Maak ons, Heere, om beter te wees. Maak ons, Heere, om afgesonder te wees, om uit te staan en om werklike lig te wees. By die huis, by die werk, in alles, maar ook deur alles wat ons doen. Dis ons gebed vanmôre, Heere, in Jesus Christus naam. Kom ons skree, halleluja! Prys hom! Uitnemendheid! 2022! Hier kom ons. Halleluja. Geef jezelf een handenklap. Halleluja. Geef vir die een langs jou een high five. Sê vir hom, dit is my jaar. Hou my dop. En sien wat ek gaan wees. Kinders van die Here, ek sien julle volgende Sondag om 9:00. U is welkom daarbo. Gaan kry jou donut voor je huis toe gaan. Gaan maak een draai as jy vanmorgen miskien een besoeker is. Gaan sien hoe mooi lyk ons kinderarea, die kinderkerk. Ons nooi julle uit volgende Sondag. Mag jy 'n geseënde week in Jesus naam beleef.